Goeiedag, dit is Dominee Jan Fourie en ek praat hierso vanuit die Namakwaland. Ek wil vandag een bietjie stilstaan, aangesien ons verlede week een Pinksterfees kon vier, by die werk van die Heilige Gees en besonder daarin dat die Heilige Gees ons wederbaar in nuwe mense. En dat hier die wedergeboorte die gevolg het dat ons dan sy getuies word. Nie net die Heilige Gees se getuies nie, maar getuies in spesifiek deur Jesus Christus se verlossingswerk, wat vir ons allemaal uit genade gegee is. En daarom wil ek vir ons lees uit Handelinge 1 vers 8. Dit is die boodskap wat die Heere Jesus Christus kort voor sy hemelvaart vir sy disippels gegee het. Daar staan: maar julle sal krag ontvang wanneer die Heilige Gees oor julle kom. En julle sal my getuies wees in Jerusalem, sowel as in die hele Judea en Samaria en tot aan die uiterste van die aarde. Wat 'n wonderlike belofte van die Heere Jesus Christus, dat ons sal krag ontvang om getuies te wees. Maar waarom het ons nodig om getuies te wees? Die rede waarom ons nodig het om getuies te wees is, dat ons deur die hulp van die Heilige Gees wedergeboorte sal ontvang. En as gevolg van hierdie wedergeboorte is ons dan nou helemaal anders as die res van die wêreld. Sien, wedergeboorte verander ons in nuwe mense. Daar was die ou mens wat ons was voordat die Heilige Gees in ons gekom het en voordat ons wedergebore is, en dan is daar die nuwe mens. En 'n groot eienskap van die ou mens en 'n groot verskil tussen die ou mens en die nuwe mens is: wie is soewerein? Die ou mens glo, omdat hy 'n sondige mens is en omdat hy in opstand kom teen God, ek is soewerein in my lewe. Ek sal dink en doen en maak soos ek wil. 'n Nuwe mens, 'n wedergebore mens, 'n mens wat deur die Heilige Gees verander is, dink heeltemal en tree heeltemal anders op. Die wedergebore mens sê: dis nie meer ek wat soewerein is in my lewe nie, maar dis God wat soewerein is in my lewe. En daarom is dit nie meer ek wat besluit en weet wat goed en reg is nie. Dis God wat besluit en weet wat goed en reg is, en dit kry ek in sy woord. En nou kom ons in botsing. Die nuwe mens, die wedergebore mens, die Christen mens kom in botsing met die ou mens en die wêreld. Want sien, wanneer ek soewerein is en wanneer God soewerein is, is twee verskillende sake. En daarom moet ons getuies wees. Want die ou mens wat sê ek sal besluit, is 'n humanis, is 'n feminis, is iemand wat materialisties is, is iemand wat sê maar homoseksualiteit moet mos reg wees, is iemand wat sê dat vroue predikante moet mos reg wees, want dit is mos die tydsgees. En die Heilige Gees en die tydsgees is nie dieselfde nie. En daarom dat die Heilige Gees ook vir ons krag gee nadat hy ons verander het, en te sê God is soewerein in ons lewe, om dit ook so uit te lewe met woorde en met dade. En daarom moet ons hierdie wêreld ingaan as wedergebore Christene, om te sê God is soewerein. En hier is sy woord, en hier is sy wet, en hier is sy wil, en ons is gehoorsaam daaraan. Kom ons wees sterk met die Heilige Gees wat ons krag gee,
zodat ons kan getuies wees in Jerusalem, zowel als in die hele Judea en in Samaria tot aan die uiterstes van die wereld. Kom ons bid. Here, dankie vir hierdie belofte van krag. Here, dankie vir die wedergeboorte waarin ons ons soevereiniteit kon aflê en Godse soevereiniteit oor ons lewens erken. Amen.